So besluit papie toe nou vandag om saam met my te gaan inkopies doen. Heel paar dingetjes nodig gehad, jy weet. En hy het selfs bestuur ook, nee papie? Ja, ek het nou vir my een karretjie gekoop. Lekker karretjie. Dat karretjie is maar meer vir my. Weet om door toe te rij en so, en ek het ons nou nie eens leer nie. Klaas, die draai links. Jy gekik op die kar kom, Klaas. Ach, kom ons. Maar dit help nie nou nie, ga nou net. Daar is een koelte daar, daar is een koelte daar. Maar ons nader. Ja, maar Klaas, ons kan nie daar stop nie. Wel, wacht nou maar. Dit is in die son. Nie soos nou verkeerplakkie. Dit is in die son, ek klim ons terug en as die kar kook warm. Je weet van die Noordpool tot in die son, is dit klaar warm. So, mama, wat nou... Klaasie, wat maak jy my arme karrie? Rustig maar. Jy mis in jou sneeuw gekom, het is so baie eenvoudig geweest. Klaas, nou nie waar, gaan die bokke weer. Besop, Klaasie, jy gaan oor die randsteen. Ja, maar ek bestuur al goed, ek het nou al lesse gehad. En sê hulle bykie, mama, ek bestuur goed, nee, sê hulle bykie. Ja, baie goed. Oeh, besop, Klaasie, dat is een kar daar so. Ok, stadig, jy gaan oor die kant. Ga net voor toe. Mama, nou jy sien toe recht uit, jy gaan voor toe gaan. Mama, net een beetje. Dis al, dis recht so, ja, stadig. Klaas, was jy nog nie voor nie? Stop, Klaasie! Goed. Jy jimmel, ek gaan dit nie oorleef nie. Waar is my sneesdoekie? Maar kom net ons, gaan net in, jy maak my sneeuwe achter. Het ek nog een sneesie hier oor ons? Dit is so warm en ek, en... Klaasie? Klaas! Klaas Nicholas, de sinste, die tweede! Kom, maak vir my hierdie deur oop! Maak oop, my deur! Dat ek kan inklim. Ja, jimmel, my man. Moes jou nooit getrou het. Het is vast nou belangrijk vir papie om een bykie oog te gaan wees in die gemeenskap, jy weet. Ja, ek soos nou publieke figuur en so, so ek moet nou maar my gezicht een bykie wees en mense hou mos nou van my. Ek soos nou een bekende, een celebrity as jy wil. Hallo meisiekie. Hallo jong. Hallo. Maar ek gaan vir ons van die koekies gaan op. Ja, ma. Ja, wat ek gaan. Gaan op ons van die koekies. Koekies, lekker koekies. Ja. Ma, waar is die koekies? Dis een paard! Ek breng! Goed nie, ma, kom nou ek, kom! Wat is dit? Oh, lekker koekies! So, ma, is dis, lekker waterkies wat jy daar het, nee? Ja, lekker waterkies! Nee, ma! Ek een waterkies jy daar het, nee ma. Ja, waterkies. Ja. Ons probeer ons maar so gezond leven as wat ons kan. Ja. Met ons waterkies, ja. Ja. En my soen ma. Mag jy my soen. Kruis jy my vond van hierdie oor. Is dit nou die gezondheidskoekies wat ek nou moet eet? Ja, is baie goed vir die ochende badkamers. Goed. Maar is dit nie van haar gezondheidskoekies? Ja, jy moet probeer mis nou my saam. Ja, ek probeer, ja. Ja.
Weet, ek is toch so gelukkig om met een man soos Klaasie getrouwd te wees. Papie is my baie goed. Ja, ek consider my self a gentleman. Heet, ek help een vrou as sy sukkel. 2065.99, please. Dorsai. Thank you.